Hier is 'n waarheid. Ons kan nie verby die waarheid kom nie. Hy is hier. Maar wanneer Jesus kom, dan leer die Bybel af, vra Hilton, wat is jou waarheid? Goeienaand, dierbares. Is jy bly om hier te wees? Ek moet eerlik vir u sê, ek slaap so hoog in die aande. Ek is so dankbaar dat Homebase ons Potterrivier toe gebring het. Dit lyk my, Potterrivier is 'n bietjie hoër as die ander dorpe, so halfway op die berg. Ek is bly vir die Here vir die geleentheid. Ek is bly vir die Here dat die Here op mense se harte werk om sy woord by sy kinders te bring. Ons eer die Here vir 'n bediening van Homebase, wat die Here my broeder mee geseën het om sy woord oor die lengte en breedte van ons land te vat. Waar ons nie altyd kan kom nie, want ons het nie altyd die middele nie, maar God is magtig. Ons prys die Here vir dit. Baie dankie my broeder. Dierbares, die Here het 'n saak in hierdie dorp. Die Here is besig om 'n bietjie vir ons vas te vat oor 'n waarheid omtrent onsself. Die Here het tot by die plek gekom waar hy dink ons is te behep met ander mense se waarheid. Hy wil nou 'n slag weet, wat is jou waarheid, Hilton? Wat is u waarheid? Wat is jou waarheid? Wat is jou waarheid? Wat is u waarheid? Omtrent jouself. In hierdie reeks roep God ons tot ware aanbidding van die ware God. Openbaring 14 is waarop ons hamer vir hierdie reeks. Vers 6 en 7 en 8. Ons staan om vir die volgende paar kere stil by vers 8, maar kom ons verfris ons net weer met vers 6 en 7. Die engele wat die oordeel van God aankondig is die opskrif. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde, en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Vers 8 is waar ons stil staan. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. En ons is vasberade om Babylon te verlaat en te sê, we are marching over to Jerusalem. As jy saam met my, het klink my nie wil uit Babylon uitloop nie. Ek is baie ernstig om te march over to Jerusalem. Moeg van Babylon. Al wat hy vir ons bring is verdriet en pyn en lyding en hartseer en droefheid en letsels en selfs die dood. Geen wonder, kinders van die Here het gesê, vaarwel Babylon, we are marching over a new life in Christ Jesus. Jerusalem, my vriende. Maar om in Jerusalem te eindig, moet ons Babylon prys gee. As jy 'n ander manier, jy kan nie, hier is jy voet in Babylon en 'n voet in Jerusalem en jy loop net lekker nie. Het werk nie so by die Here nie. Die een sal jy meer lief hê as die ander. Kies vandag, sê die woord van die Here. God se woord werk net op 'n keuse. Kies wie jy wil dien. God of Mammon. Jy kan nie albei dien nie. Want die boom word aan sy vrugte geken. Al Here, Here, jy moet jou mond, die vrugte van Babylon hang aan die boom.
Die Bybel sê, jy kan nie druiwe aan 'n vyeboom soek nie. Jy kan nie pere gaan soek hier sommer by 'n pampoenplantie. Sy vrugte gee sy waarheid weg. My vriende, Daniël 1 en 2 het reeds gewys, Babylon kan dit nie maak teen die magtige God van Jerusalem nie. Toe hy moet geëet word, toe kom God se kinders beter uit. Toe hy moet geluister word, toe is die God van die hemel wat antwoord. Babylon se slim mense kan nie praat. Hulle ken nie, want God is die enigste een wat alles weet. Hy is alomwetend. En daarom moet ons die oordeel ernstig opneem. Want hy jou boek, niks mis sy oogie. Wat van Daniël 3? Ek hoop jy lees die hoofstukke in die aand by die huis. Jy moet nie nou net weer die TV gaan aansit en sommer net TV kyk. Gaan lees 'n bietjie die Bybel. Ons wil mos die stem leer ken van die goeie meester, van die goeie herder. So gaan lees vanaand as jy weer by die huis kom, my vriend, vat jou woord en lees Daniël 3. Weeg die prediker volgens God se woord. In Daniël 2 het die koning gedroom oor 'n groot beeld. Hy kon nie onthou nie en hy kon nie verklaar nie. En toe moes God vir hom wat hom die droom gegee het, ook die droom weer vertel en dit vir hom uitlê. En dit sê vir hom dit is betroubaar. En wat doen die koning in Daniël 2 vanaf vers 46 tot 49? Sê die koning nou met sy eie mond, die God van Daniël is die God van die gode, die Here van die konings, en hy is die openbaarder van geheimenisse. En Daniël en sy vriende kry bevordering, want hulle is van Jerusalem se mense. God is aan hulle kant. In hoofstuk 3, jy sien Babylon se maniere. As dit swaar gaan, herken hulle vir God. As jy saam met my, as dit swaar gaan, ek het nou raad op. Daniël, praat maar met jou God. Ja nee, jou God is die beste God. Maar toe dit weer begin gelyk gaan, toe sê die koning, in die beeld wat hy gehad het in sy droom, was daar verskillende metale, 'n hoof van goud, arms en bors van silwer, lendele van koper, bene van yster, voete van yster en klei. En die Here sê vir die koning deur Daniël, koning, in die droom is verskillende koninkryke, jy is net die hoof van goud. Jo Daniël, jou God is die heel beste God, maar net in hoofstuk 3 kom hy en hy sê, hallo, ek is mos 'n Babylonier man. Vir my kom vertel, ek is net die hoofie, ek soek nou 'n hele goue beeld. Babyloniërs, die weet nie waar jy moet hulle staan nie. Een dag, Here, Here, die next dag afvallig, dan weer Here, Here, hulle weet nie vir wie hulle eintlik dien nie. Geen wonder die mense sing hy koortjie, as dit goed gaan, vergeet jy sy naam. Ken jy hy koortjie, hulle ken hom ook mos nie. As dit goed gaan, vergeet jy van hom. Maar as die koning in die rook draai, dan moet Daniël, wat hy nou die hoof van die slim mense gemaak het, maar kom help. Maar Daniël kan nie help nie, is God wat help. Daniël besef, alles wat hy is dankzij die God van Jerusalem. En die koning met sy homemade gode. Thuisgemaakte, hy het amper 'n thuisnywerheid van gode. Hy gode is vir hom niks werd. Is vir hom niks werd, wanneer het moeilik gaan nie. Nou gaan dit weer 'n bietjie beter, nou sê hy, moenie vir my vertel, ek is 'n hoof van goud nie man. Ek wil 'n hele beeld wees. Aan die einde van die dag
moet God maar weer vir die koning wys. Kyk die koninkie, die is jou size, man. Amen. God is God. En niemand meer nie. Jy sien, die koning vat die manne van die Here, wat nou vir hom die droom in Babylon uitgeleid het. Hy maak vir Daniel die hoof oor al die slim mense, en vir Sadrag, Mesach en Abednego gee hy belangrike poste in die Babel-provinsie. Net na die droom in hoofstuk 3, kom hy nou en hy maak 'n goue beeld, en hy kom met 'n doodsdreigement. Babel speel die dierbaar is. Babylon maak nie grappe nie, want hy is van die Satan self, die dief wat gekom het om te verwoes en uit te roei. Hy is Babel self. Doodsregiment. Daarom sê die Bybel in hoofstuk 3 vers 7, daarom het op die oomblik toe al die volke die geluid van die horing en allerhande musiekinstrumente hoor, al die volke en nasie en tale neergeval en die goue beeld aanbid, wat koning Nebukadnesar laat oprig het. Die koning het geweet wat hy doen. Hy het nie vergeet van die droom wat hy gehad het nie. Hy het geweet wat hy doen. En almal het gekniel, behalwe die seuns wat in hoofstuk 1 gesê het, nee koning, ons eet nie jou kosie. Ons staan by die God van die hemel, maak of breek. Koning kon nie vergeet wie hulle was nie. Hy maak nou juist 'n hele goue beeld nadat hy verneem het dat hy slegs die hoof van goud is. En in hoofstuk 2 sê hy vir Daniel vers 47, hy praat met Daniel van julle God. Hy het nog nie die God van die hemel sy God gemaak nie. Hy sê vir Daniel, julle God, en hier in hoofstuk 3 praat hy van ons gode, my gode. Van sy gode praat hy in Daniel hoofstuk 3 vers 14. Maar in Daniel 2 kon net die ware God die droom bekend maak. Nou, maak Nebukadnesar self vir hom 'n God. Is dit nou nie uittartend nie? Is geen wonder God roep ons uit Babylon uit nie. Hy het geen waardestelsel nie. Hy het 'n vermetelheid om teen die God van die hemel op te tree. Hy maak nou self 'n beeld en vereis dat sy beeld aanbid moet word. Maar ek en jy moet verstaan, hierdie beeld word oor 'n tydperk opgerig. As mens nou nie net magic en 'n vingerklap as staan na beeld nie. Die beeld word gemaak en die mense vra, wat gaan nou hier aan? Nee, die koning maak 'n God. Die koning is besig om 'n God te maak, En almal sal moet buig voor die God. Soos die beeld groei, vorder, nie groei nie, vorder, want hy word gemaak. Soos hy vorder, die konstruksie van die beeld vorder. So kan mense so lank besluit wie hulle wil dien. Baie keer, vriende, dan sien ons 'n verkeerde ding opkom. As jy saam met my, jy sien hom opkom, en jy het kans om jou mind op te maak. So op die dag, wanneer die bevel kom, buig, dan het jy eintlik al lank al gekies. Want jy die ding gesien aankom. Nou wil jy op die dag vol verskonings wees. Nee, ek het maar gebuig van dit en van dat. Ek het nou maar ingeval dat dit nou nie so lelik is nie. Ek wil nou maar die vrede bewaar. Die waarheid is, jou mind is opgemaak al lankal om voor Babylon te buig. Nebukadnesar, hy haal nou die duiwel self se maniere uit
om wanneer God sê, jy is net 'n goue koppie. Nee, ek is 'n goue beeld. Ek wil my gelyk. Ek sal vir God sê. Wie daai maniere? Wie sulke maniere? Kom ons vra die Bybel. Ons verkondig mos die Bybel hier in die dorp. Ons verkondig die Bybel hier. Wat sê Jesaja 14 vanaf vers 12? Jesaja 14 vanaf vers 12 tot 14. Luister, hier praat die Bybel van die duiwel. Hoe het jy uit die hemel geval, o môrester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? En jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde. Luister nou mooi vers 14. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelyk stel aan die Allerhoogste, met die Allerhoogste. Wat 'n durf het die Satan om hom aan sy Skepper gelyk te wil stel. Daarom kan ek vir julle met vrymoedigheid sê, bly in Babylon en ons bly in Satan se kloue. Maar stap oor en land in die liefdevolle arms van 'n dierbare eiland. My vriende, wanneer die vyand werk, hy kom nie in sy Satan voorkoms en sê, ek is die duiwel aangename kennis, ek is hier om jou hel toe te sleep. Nee, hy werk deur mense en hy werk deur dinge en deur omstandighede. Hier werk hy deur Nebukadnesar. Dieselfde gesindheid moet jou nie laat sê van God nie. Hoeveel keer laat die Here dinge in ons lewens toe, en sê ons, nee Here, nie nou nie. So Here, is satanies. Om vir God te wil sê, wat beter weet, wat die toekoms ken. God weet wat hy doen. Nie een van ons hier weet wat moet ons gaan gebeur na hierdie diensie. Also ek omkom, sal God aan my vrou en kinders kyk, want hy is magtig en in staat om dit te doen. Nou sterwe ek en sê my vrou, o Here, die kan mos nie dit doen nie, wat het hy nou aangevang? Asof God nie weet wat hy toelaat nie. Ek sê wat hy toelaat nie wat hy doen nie. Want baie keer word God beskuldig vir die verwoesting wat die vyand saai. Bybel sê alle goeie gawes kom van bo af. Alles wat goed is wat met ons gebeur, is van die Here af. Prys sy naam. My vriende, die koning gedra hom nou net soos die duiwel self. Hy rig 'n goue beeld op. Ek wil hê jy moet vanaand baie mooi volg. Jy moet vandag met baie mooi volg. Die beeld is nie net om dowe neute nie. Hierdie beeld wil vanaand vir my vra, wat is die waarheid omtrent myself wanneer dit kom by buig voor 'n beeld, voor afgode? Wanneer dit kom by aanbidding, wat is Hilton se waarheid? Wat is u waarheid, my vriend? Luister hoe slinks is die vyand. Hy is die hoof van goud. Hy sê nee, ek soek 'n massiewe goue beeld. Hy was tevrede, volg mooi my broeder, hy was tevrede om die goud te wees in die beeld, wat God van gepraat het, maar nie net die koppie, ek soek die hele lyf ook. En ek soek ook 'n taamlike goue beeld. Kan dit wees dat dit nie toevallig is dat die koning 'n groot goue beeld maak? Kan dit wees dat die koning iets gesien het omtrent goud, dat goud indrukwekkend is?
dat goud aanskoulik is? Kan dit wees dat goud diersaamheid uitbeeld? Kan dit wees dat die koning gedink het, die goue beeld sal die mense makliker laat buig is, want dit is nie aantreklik. So wanneer die koning die goudfaktor inbring, dan is dit nie van net vir sommer so nie, want goud is duur. Die koning het 'n plan in ons dag. Dierbaar is goud nog altyd duursaam. Amen. As jy almal wat goud het, as baie mense wat moeite doen agter goud, jy hoor sommer van die skolies haal ze met jou tande uit om jou goud te kry. Hulle soek nie jou tande nie, hulle soek die goud. Goud is duursaam. Hulle sny jou vingers af vir jou goud. Amen. Hulle vat jou brille, hulle vat jou horlosie, hulle vat jou necklace, hulle soek jou goud. En jy jouself soek ook goud, want dis hoekom jy sit daarmee. Want goud is pragtig, is duursaam, het wys jy het dit. En as iets duur is, dan kry jy amper 'n tipe respek. Hy man stikkie sommer so uit. Sy saam met my? Ons praat nie nou net van goud nie. Het jy gesien hy man se huis? Duursaam. Die krane gesien, die badkamer. Hy man se, weet jy waarmee skit hy man? As hy man uitsteek hier by die diens en hy man se soet. Ek ken nie eintlik die name nie, maar kom ons sê kwai naam. Die man se skoene uit punte gaan tot daar. Net so. Die man het 'n goue ketting en 'n kruis hier. Die man se watch hang hier. Hy gaat net so. Die ringe is daar, broeder. Ons sê net amen. Want hy blink. Hy lyk dier en dan glo ons hom. Ons toets hom nie met die woord nie. Hy lyk klaar reg. Die koning het geweet hoe werk diergoed. Hy weet hoekom hy diersaamheid gebruik, want baie mense word mislei met voorkoms van goede. Jy kry nie mense wat materialisties is met goedkoop klere nie. Is jy saam met my? Jy kry nie iemand wat is wat hy besit. Ek is baie materialisties, ek draai Pep Stores uit. Nee. Jy is by Truworths en True Men en Woolworths en jy is net hier by die name lekkers. Want as jy uitsteek, dan moet hulle ook, hey, my bro, kyk die vrou, kyk die man, sê. Nou as jy praat, luister hulle want hulle het gesien. Die arme auntie met die eenvoudige kleertjies. Ok, suster, ons hoor wat jy sê, ons sal dink aan. Stuur jy aan Annie, sy praat uit God se mond uit, maar sy lyk nie reggie. Die arme broer het net hy baadjie, wanneer hy 'n punt wil lig, bro, ons gaan nie 'n kans gee, laat ons net eers gou hier, laat ons net eers gou die manne van die Here kans gee. Voorkoms dierbaar is, die duiwel weet hoe hy werk in Babylon, hy weet hoe hy werk in Babylon, met diersaamheid. Maak vir my 'n hele goue beeld, want ek weet wat ek doen. Die oproep van die Here is, kom uit daaruit, my volk. Kom uit Babylon uit en sê vir jouself, Here, laat ek maar eenvoudig en armsalig wees, maar laat ek maar net wandel na Jerusalem.
Al stel niemand belang aan wat ek sê, wat ek dink, hoe my hart kloppie, solank u weet, u ken my waarheid, Here. Moenie laat u deur duursaamheid gelei word nie. In die tweede plek, die beeld is 'n massiewe beeld. Groot beeld. Hy kan ons baie goud gespaar het om 'n klein beeldjie te maak. Nee, hy weet daar is nie aansien in klein goedjies. Maak die beeld groot, man. Hulle moet die beeld sien. Kan dit wees dat die koning in hierdie droom was hy tevrede met die goue kop en hy was baie tevrede met die grootte van die beeld wat God hom gewys het. En ek dink ek vat hy grootte vir my ook nou en ek maak hom net heeltemal goud. Want God sê nie vir my nie, want ek is van Babylon. Ek soek 'n groot goue beeld. Ek is nie tevrede met 'n klein beeldjie nie. Kan dit wees dat die koning gesien het, as iets omtrent grootte, want as iets groot voorkom, dan lyk hy meer magtig en meer gesaghebend. Dit sou ook daarom 'n punt maak omtrent Babylon. Vat die drama nie. En wanneer die mense kom en hulle sien die massiewe goue beeld en die musiek speel, dan moet hulle maar sak. Want dit is nie sommer hierdie beeldjie nie. Dit is 'n groot, eislike, goue beeld. In ons dag, kom ons bring dit huis toe. In ons dag, as 'n mens, 'n gewone mens, groot en hy het aansien, hy het status, as hy belangrik aankom, dan wil ons amper vir 'n rooi mat uitlê. Want hy het 'n groot gestalte in die oë van die samelewing. As iemand groot is en hy's net belangrik in die oë van die gemeenskap. Hy hoef nie eens God te ken nie. Hy moet net baie geleerd wees en 'n belangrike posisie beklee. Hy kan ewen met sy sigaret loop en vertel hy die kinders van die Here in die ronde. Want hy's 'n iets. Hy's 'n iemand. Hy's groot. Die duiwel weet hoe om grootte te gebruik. Om ons van God af weg te sleep. Of te intimideer, ons bang te maak. Wanneer ons vir God moet staan, word ons bedreig. Ons voel bedreig in die teenwoordigheid van mensekennis. As onnodig kinders van die Here. As jy reg, dat die kind van die Here hoef klein te voel in die teenwoordigheid van enige ongelowige of goddelose nie. Want ek is 'n koning se kind. My Vader is koning van die heelal. Die wêreld gebruik grootte. As hierdie bekende mense kom konserte hou, en vat hulle sommer die sportveld en maak dit stampvol. Groot en massief. Steek die wêreld uit en dan gaan loer ons ook maar, want dit is groot. Maar wanneer daar behoeftige siek lê, dan kry jy nie eens 10 gelowiges om in hy eenvoudige huisie die Here se naam te gaan soek. Want is te klein. As jy 'n groot naam in hierdie dorp val, as die hele gemeenskap, maar as daar 'n klein naampie val, dan is daar nie eens baie keer 'n karretjie nie. Want ons kyk grootte. Die duiwel het ons dit geleer. Want die God van die hemel het dit nie skande geag om in 'n stal gebore te word. Is jy saam met my? Hoeveel van ons
is baie puntenerig. Ek wil in die hospitaal kraam. Die seun van God ken eenvoud. Ek het na my eie gekom sê, en my eie het my nie aangeneem nie. Dierbares, ons moenie deur grootte mislei word nie. Baie mense in hierdie wêreld beweeg selfs groot in die naam van die Here, maar dit net om hulle self te verryk. Hulle steek blink uit, hulle steek dier uit, hulle steek groot uit om hulle self te verryk. En hulle wil dit nie weet nie. En ons hardloop agter hulle, want hulle blaas ons om. Jy word net omgetik, hulle is so kwaai, hulle die gees. Hulle hoor visie, het hulle gesien visie, ons moet gaan. Agter grootte, my vriend, as hy nie spreek volgens hierdie woord nie, as daar geen lig in hom nie. Die Here wat ek dien, is nie 'n God van sousie. Is nie 'n God van aandag trek nie. Is nie 'n God van selfverheffing en selfverheerliking en gewildheid en populariteit nie. Is 'n God wat mense liefhet en wat gekom het om te dien en te soek en te red wat verlore is. Sy besigheid is redding van sondaars. Nie blinkie. Nie afsou nie. Nie smaadlykie. Hy was, kan iets goed uit Nasaret uitkom. Voor wie buig u, my vriend? Wie aanbid u? Baie keer loop ons agter kerkleiers aan, omdat die leier 'n groot naam het, nie omdat hy God vrees nie. Ons moet oppas, dierbares, vir grootte en vir duursaamheid. Die Bybel waarsku ons om nie die wêreld en die dinge van die wêreld lief te hê. In 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Kyk nou wat maak die koning. Hy gee nie op nie. Hy het nou die groot massiewe goue beeld en nou word aanbidding afgedwing. Jy sal buig. Die God van Daniel en sy 3 vriende het nou al klaar in hoofstuk 1 en in hoofstuk 2 vir Babylonse koning gewys. Kykie my vriend, ek is God man. Ek stel aan en ek stel af, ek is in beheer en jy kan niks aan doen nie. Koning wil hom nie laat sê nie. Van die God van Jerusalem nie. Hy wil hom nie laat oortuig nie. God was goed om sy droom te openbaar, maar Babylonse God moet nou aanbid word, want hy's groot en hy's duursaam. Ek kan nie moet verstaan. Die beeld wat hier staan in Babylon, die beeld is gemaak. Kom ons sê nou, hy staan so, of hy staan so, of wat hy ook al, miskien staan hy maar net. Hy kan nie praat nie. Hy kan nie roer nie. Hy kan niks doen nie. Die mense het hom gemaak. As 'n dooie ding. Hierdie beeld van Babylon kan niks vir homself doen nie. Daar's 'n mag agter hom wat die mense bedreig. Saam met my. As 'n mag wat die mense bedreig. Vrees word deur die koning aangevuur sodat mense voor sy selfgemaakte beeld kan buig. In ons dag is daar ook beelde. Die name klere van ons wat ons aanbid is beelde.
of ons dit wel ken of nie, of sien of nie, as beelde. En hy tekkie kan haar maak om sy rak of op sport sien sy rak lê. Hy tekkie kan nie praat nie, hy kan niks doen nie, maar die mag agter die tekkie sê vir jou, vat hy tekkie. Of, sy is uit. Is dit so? Kykie, die phone van jou is uit die mode uit. Kry 'n ander phone. Die phone kan nie praat nie. Die phone kan niks vir homself doen nie. Maar die mag agter die phone sê, sy is so 'n ander phone, anders is sy uit. Die vrees om uit te wees. Laat jy skuld maak vir haar nie. Kepitek toe vir 'n ander een. Loan! Maar ek taats 20%, 30% rente. Nee, ek bekeer hy phone, my bro, is Christmas. Ek moet hom het, anders is ek uit. Die mag, my vriende. Jy is gelowig. Jy kom ook by die bediening en dan sê jy ook vir die mense, kyk hier, sister, ek is ook nou op die bol. Buig voor Babylonse beelde, my vriend. Is niks verkeerd aan die phone nie, maar as jy nie kan sonder hom nie. As jy nie kan met jou pyjamas eers net waslyn toe loop jy met het gown aan oor die anties nou. As jy nie kan met 'n overall in die pad afloop, want die mense ken jou net met jou name klere, dan het jy 'n probleem, my vriend. As ek vir jou kan 'n soet gee van Pep Stores en jy kan kom dien so met hy soet aan en jy voel nooit broer, dan is jy van Babylon. As jy nie kan loop met die 70 rand tekkies van die Nigerians sien, want die mense gaan jou sien, dan is jy 'n Babylonier. Die tekkie kan nie vir homself praat nie. Hy soet kan nie vir homself praat nie. Die beeld kan nie vir homself praat nie. Die afgod kan nie vir homself praat nie. Dit is die mag agter die God. Satan self. Aanbidding word afgedwing. Die word bedreig en in ons dae word ons nie bedreig met doodmaak soos die koning nie. Ons word bedreig met inpas, my bro. As dit so, hulle wil jou nie doodmaak, hulle sê net, ry jy met hy kar, my bro, ek gaan nooit saam met jou ry nie. Want jy is uit. Ek gaan gou vir jy vinnig sê wat het ons oorgekom. Ons ry 'n test. En ewe skielik sien die Here vir ons met 'n jeep. Jo mense, weet u hoe groot die mense vir ons van ons met die jeep ry? Ek sê vir my vrou en my kinders, die mense groet die kar. Hulle groet nie vir ons nie, want as ons weer môre moet die test ry, niemand groet nie. Wêreldsgoed. Ek hoop jy kom diens omdat ek 'n jeep ry nie. Ek hoop jy kom omdat jy God se woord verneem. Wêreldsgoed. As jy nie in is jy uit. En baie kinders van die Here, hulle wil liewers inwees in die wêreld en dan kom kerkie moet God speel. Hulle is meer 'n probleem vir God se kerk as wat hulle 'n voordeel daarvoor is. My vriende, die koning is nie dom nie. Die koning sê, die leierskap moet eers te buig. Hy soek al die leiers, kom buig voor my beeld, en waag jy om nie te buig nie. Lees Daniel 3, waag jy om nie te buig nie, jy is dood, binne in 'n vuur gegooi. Jy word binne
in die vuur gegooi as jy, broer, meneer die leier, nie buig nie. Nou ek en nie moet verstaan, die koning wen al kante toe. Nommer 1, hy skerp nou vrees in die leier. So die leier gaan maar buig. Hy gaan maar buig want sy lewe is op die spel, sy werk is op die spel, sy brood is op die spel, hy skuld nog klomp winkels, hy moet maar buig, laat hy kan sy goede betaal. Maar die ander voordeel vir die koning, as die leiers buig en die volk sien, nee, as die leiers buig, dan moet dit 'n goeie saak wees. Jy sien maar, toe kom ek. As die leiers buig, dan moet die saak reg wees, want after all is daarom die leiers. Albei kante toe werk het vir die koning. Die koning weet om die leierskap te laat buig, gaan tel in sy guns. Daniel en sy vriende het teenoor. Hulle word nie geroer. Hulle word nie geroer deur watte dreigement hierdie koning van Babylon ook maak nie, want hulle is klaar besluit, hulle behoort aan die God van die hemel. Lewe of dood. In ons dag, sit die vyand beelde op vir ons leiers. Is jy saam met my? Die vyand sit beelde op vir ons leiers dierbares. In die kerk, by die werk, by die huis, hy sit daai beelde op en hy vereis aanbidding. As die leier jy ruggraat het nie, dan buig hy maar. En dan kyk die mense op na die leier en hy mense sê, hy buig, ons moet ook maar buig. As die leier val, dan val die mense saam met hom, wie opsien na hom. En die vyand het dit geweet. Hy weet dit nou nog. Baie mense wat groot in die werk van die Here is, wat val dikwels met 'n groep mense wat agter hom aanval. En toe die duiwel hom laat buig, regkry om te laat buig, toe buig almal saam. En daarom, vriende, moet ons oplet na wie ons opkyk. Ons moet nie net gaan vir die naam leier nie. Dat is die dalk 'n leier eens. Die leier moet gemeet word aan God se woord en God se standaard alleenlik. Nie die kerk se beleid nie. God se woord is al grondslag. Ons lewe mos in 'n era van policies. As jy God se woord optel, dan vertel die man weer van beleid. Ja, maar die beleid. Ja, maar die grondwet. Ja, maar artikel soveel. Niks moet God se woord te doen nie. My leier, u leier, moet God se woord volg. En as hy wegdraai, moet hy maar draai. Ek wandel agter Jesus. Ek het respek vir my leiers. As hulle vir my die dag sê, broer, ons loop nie meer die pad, ja, sê ek sterkte manne. Ek het nie julle aangeneem nie. Ek het die God van die Bybel in my lewe aangeneem. In my lewe is dit nie 'n kerksaakie, is 'n persoonlike verhouding met Jesus. Te veel van ons is te lief vir mense. Baie kere maak ons ewen nie verkeerd ook reg, omdat ons sê ons het hulle lief, maar dit is nie liefde nie. Want my Bybel sê in Romeine, die liefde doen die naaste geen kwaad nie. In ons dag
sit die vyand nog altyd beelde op, my vriende. Mense val agter leierskap aan. Die duiwel self sê die Bybel vir ons in Openbaring 12, gaan lees dit in die Bybel, my vriende. Ek gaan dit vir julle lees 12 vanaf vers 7 tot 9. En daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie, en die draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word die duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. Vers 4 sê vir ons, 1/3 van die engele het saam met die duiwel geval. Loop agter 'n leier in. As jy nie met God gemeet het. My vriende, jy sal agterkom hierdie week. Jy sal agterkom in hierdie reeks. God is met u persoonlik te doen. Daarom sal ek vir u sê, moenie wegbly, al bly iemand anders weg. As jy ernstig is oor jou ewigheid, God wil die week met u praat. Wat is jou waarheid? Jy is vandag gelowig, agter wie loop jy aan? Ons is mos gou om te sê, ek dien moet dinges en ek dien moet dinges. Ek praat nooit van die Here en ek praat net van dinges en dinges. Is dit 'n leiersaak? Het jy 'n leier wat soos Daniel en sy vriende staan, al val die hemele? Die woord van die Here leer ons, dierbares, ons moet waaksaam wees teen die Babyloniese, sataniese aanslag. Elke ware kind van God is in sy eie reg 'n leier. Waar kom ek daaraan? 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle, luister kinders van die Here, luister baie mooi. U is 'n leier. Luister die woord van die Here. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk. 'n Volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Kom ons staan gou stil. 'n Koninklike priesterdom is ek en u vandag. As jy môre weer toe gaan en jy's 'n kind van die Here, jy's koninglik. You are a royalty. En 'n koninklike gedraam daarvolgens. Is jy saam met my? Jy het waardes. Jy lewe binne sekere reëls en wette wat saam met koningskap gaan. Want jy's een van die gewones, jy's koninklik. En die Bybel sê, jy's 'n priesterdom, jy's 'n priester, jy tree in vir die welsyn van die hulpbehoevende. Jy sien net enige een nie, om te verkondig. So wanneer jy optree as 'n leier, moet jy optree en jy moet buig. As jy moet buig, buig jy net voor die God van Jerusalem. Ons kan nie net heeltyd na die kerkse leiers toe wys nie. In God se oog is elkeen van ons wat die Here se naam groot maak, 'n leier. En God het ons 'n verantwoordelikheid gegee om sy naam hoog te hou. Diebares, die uitroep van hierdie reeks is dat ons God moet vrees. Respekteer. Dat ons hom die heerlikheid moet gee, want hy is waardig. Dat ons moet verstaan, die oordeel is onafwendbaar. God hou boek van elkeen van ons. Daarom moet ons hom aanbid, die skepper van hemel en aarde. Alles die koste wat. Op die koning se woord moes al sy leiers kom buig voor sy selfgemaakte afgod.
Maar prys die Here as kinders van die Here. Ware kinders van Jerusalem. Koning, al buig die meerderheid. Die woord van die Here sê in Exodus 23 vers 2, moenie die meerderheid in die verkeerde volg nie. Het jy al die teks gelees? Exodus 23 vers 2, jy mag die meerderheid nie volg in die verkeerde dinge nie. Al buig almal in Babylon, ons buig die koning, want ons is by die God van die hemel. Ja, maar julle is dan net 3. Julle is dan so min. Het jy al gehoor? Julle bediening is dan so klein. Hey. Jy is dan net 1 nie. Ons is gewaarig oor getalle. Ons is mos getalle mense. Ek wil naar die kerk toe kom, maar hoeveel mense is daar? O nee, as die kerkie vol is, is dit nie regtig. Getalle mense. Die meerderheid het gebuig in Babylon. 3 het gesê, al buig alle nasies en volke en tale, ons 3 staan by die God van Jerusalem. Diebaar is te midde van die koning se opdrag, my suster. Te midde daarvan dat die beeld groot en duursaam is. Te midde van die feit dat hierdie beeld nou met 'n doodsdreigement aanbid moet word. Sê Sadrag, Mesach en Abednego, koning, jy het my nou wel 'n ander naam gegee. Maar hierdie hart is nog 'n hart van die huis, waar die God van die hemel is. Koning, hier's manne wat die wil buigie. Bring hulle hier. Kyk die manne. Ek weet julle is nou nie sommer van die gewone manne nie, maar asseblief manne, werk nou saam. Koning, los jou stories. Kyk jy, ek gaan die oond 7 keer warmer laat maak. 7 keer! En julle laat vastbind, en julle in die oond laat gooi. Koning, moenie jou asem of jou tyd mors nie. Ons het 'n God, 'n lewende God, wat my geskaap het, jou God, jy het hom gemaak in Babylon. Ek aanbid die mensgemaakte gode nie. Ek aanbid die God wat die mens gemaak het. Manne, ek vererg my vir julle. Maak die manne vas, gooi hulle. My Bybel sê, die mense wat hulle vasgebind het en hulle in die vuur gegooi het, het doodgebrand. Lees Daniël 3. Die manne, die manne van WWW, hulle het hulle doodgebrand daar buite. En die koning sit so. Hy is mos die baas. Hy is mos die lord. Hy sit daar. Manne, sê over my, het ons die 3 manne geboeid in die vuur gegooi nie. Net so, sekerlik koning. Hoe is dit dan nou? Ek sien dan nou, haar stap nou 4 manne los en hulle het geen letsel aan hulle nie. Manne, ek het 'n probleem, want die 4de een, hy lyk soos 'n godeseun. Ek kan my indink, hoe rooi is hy koning nou. My God is so groot, so sterk en so magtig, as niks wat my God nie kan doen nie. Diebaar is, die koning gaan nader, hy sê Sadrag en Mesach en Abednego kom hier na toe.
Hy kry sy manne om hulle te ondersoek. Bring 'n dokter, bring 'n slim man, bring die sangoma, bring enige een. Hy gee mos nie om na wie hy luister nie. Sê koning, hier's 'n ander ding. Die manne ryk eers aan die rookie. Amen! Hulle ryk eens aan rookie. Laat ek hulle kuif check. Koning, die kuif, die hare is nie eens geskroei nie. Het betaal om God te dien. Het betaal om vir God uit te staan, al sit almal. Dit betaal om te verstaan, dat om vir God te dien, moet jy jou lewe op die spel plaas. Het wys vir ons dierbares, as jy met God besig raak, moet jy met God bedoel, nie met mense nie. Jy sluit nie by mense aan nie. Jy wandel nie met mense nie. Jy wandel met die God van die Bybel, want die man het gesê, koning, al gaan ons dood, gaan ons vir God dood. Baie van ons wil God net ken, omdat God so goed is. Ons moet bereid wees om te sterwe vir hierdie God, wie sy seun gegee het om vir ons te sterwe. As ek nie by die punt, my sussie, as ons by die punt, waar as hier nou 'n man instap met 'n AK-47 en hy sê, kyk hier my vriend, jy het so baie mond, kom ons kyk nou, vir wie is dit God of Babylon? Ek weet vir wie gaat ek kies. My myn is opgemaak. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Het die hare nou gereis? En nou bietjie bang geraak oor doodgaan? Ek en u moet reg wees om vir Christus te sterwe. Die Bybel leer vir ons, my dierbares, in Filippense 12, 1 vers 20 en 21, luister na die woord van die Here. Paulus sê, volgens my reikhalsende verwagting en hoop, dat ek in niks beskaam sal word nie. Volg nou mooi. Maar dat Christus met alle vrymoedigheid, soos altyd, so ook nou, groot gemaak sal word in my liggaam, of het deur die lewe of deur die dood is. Hoor sy rede, want, vers 21, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Die waar is, ons het nog baie ruimte om te groei in die Here. Ons moet sommer nog groei in die Here. Voor wie buig u? Wat is die waarheid? Omtrent jouself vandag. Voor wie aanbid jy regtig? Aanbid ek in u goede wat diersaam lyk, mense wat uitgesort lyk, kyk ons na die grootte, die aansien, die status. As ons bedreig, omdat ons bang is, ons gaan uitwees, of moet doodgaan. Dien ons God, as het goed gaan. Vriende, die Here wat ek verkondig, soek ware aanbidding. Die Here wat ek verkondig, soek mense wat bereid is om net volgens Exodus 20 voor hom alleen te buig. Die Here wat ek verkondig, is 'n Here wat mense soek wat 'n ruggraat het om vir hom te staan, al staan hulle alleen. My vriend, al staan jy alleen in jou dorp, al staan jy alleen in jou provinsie, in jou land, solank jy vir God staan, al staan jy alleen in Afrika, of in die ganse wêreld. Solank jy vir God staan. Die Here roep ons vandag, om ophou te kyk wie saam met ons is, solank ons moet weet, hy is met ons.
Die Here wil ons vandag sê, hou op mense tel. Hou op, kyk wie doen wat voor jy doen. Vir wie aanbid u eintlik? Wie is jou God? Wie is jou God? Vir wie dien u die afgelope jare van u bekeer is? Is dit die God van die Bybel? Is dit die God wat die hemel en aarde gemaak het? Of loop jy maar saam met bekeerde mense? Loop jy maar saam met die kerk? Loop jy maar saam met die familie? Loop jy maar saam met die man, met die vrou, met die kinders? Almal loop nou en loop ek ook maar. Vir wie aanbid jy? Die dag waarin ons lewe gaan oor aanbidding. Ek is van Babylon of ek is van Jerusalem. Ek kan nie al twee bewoon nie. Kom ons sing hy koortjie uit ons harte uit as ons dit sing die waar is. Kom ons leef hy koortjie wat sê ek loop Jerusalem toe. Mag my lewe dit wys. Vriende, ek eindig hierdie diens. Ons het die Here nodig. Ons het nodig dat die Here 'n regte werk in ons lewe doen. Sy werk in ons lewe doen. Ons het nodig dat die God wie se seun dood gegaan het vir ons, sodat ons kan lewe, sy ware uitwerking op ons lewe sal het, sodat ons jou sondige self ook sal afsterwe om vir hom te lewe. Wat 'n uitwerking het die kruisdood van Jesus op die lewe, my vriend. Hy het alles prys gegee om ons te red. Hy het sy lewe gegee. Hy was nie vir hom ingegryp in sy 4 oontie. Hy het dood gegaan. Sodat ek en jy kan lewe. Hoe lank wil ons speel met God? Hoe lank wil ons hink op 2 gedagtes, sal ek of sal ek nie? Hoe lank wil ek skyn heilig wees? Hoe lank wil ek voorgee wat ek nie is nie? Die Here roep ons tot ware aanbidding. 'n Stem uit die hemel roep, kom uit Babylon uit, my volk. Die waar is 'n stem uit die hemel. Is die Paulus wat sê nie? Is die Petrus nie? Is die Johannes nie? Is die Daniel of Ezra of Moses of David nie? 'n Stem uit die hemel self roep. God maak seker dat hy self die boodskap gee. Kom uit Babylon uit, my volk. Die waar is, ek en u mag nie mekaar weer sien nie. Maar daar is 'n plek waar ons moontlik mekaar sal sien. Want daar is net 2 plekke. As u my in die hel mis, dan het ek Babylon verlaat en Jerusalem toe geloop. As ek vir u in die hemel mis, dan het jy geluister en geamen en geja broer, maar jy het gebly in Babylon. As net 2 weer. Ons het vandag honderde bedienings, honderde kerke, en ons wil almal reg wees, maar God het net 2 weer in sy boek.
Hy roep ons, kom met Babylon uit my volk. Diebaar is die hemel roep self. As jy vanaand Hilton wat sê nie, God sê self, kom uit my kind. As jy deel van my volk is, kom uit daar uit my volk. Moenie laat God se gesoebat te vergeefs in die lewe wees. My vriend, moenie laat God se gesmeek te vergeefs in die lewe wees nie. Hy roep vanaand, weer eens, kom uit daar uit my volk. Kom ons bid saam, terwyl ons staan. Here van die leerskare, die God van die hemel, die ware, enigste ware God. Ons staan vanaand voor U, vandag voor U, in skaamte. Sondig, besmet, want ons buig voor Babylon se gode, terwyl ons Here, ons kom vanaand in skaamte. Ons kom vanaand onwaardig. Ons kan nie vanaand kom omdat ons goed genoeg is om te kom. Ons kom vanaand ellendig en beklaanswaardig na U toe. Maar ons het gehoor van U. Ons het gehoor U is 'n genadige God. Ons het gehoor U is 'n God wat gou is om te vergewe. Ons het gehoor U is 'n God wat wanneer U vergewe, dan werp U dit in die diepte van die see en U dink nie meer daaraan nie. Ons het gehoor U is 'n God wat vergewe en dit sover as die ooste van die weste van ons verwyder. Ons kom na U toe vanaand. En ons vra asseblief, Here, vergewe vir die kere wat ons toegelaat het dat Babylon se gode in ons lewens aanbid word. Kom reinig ons vanaand, Here. Verlos ons vanaand, Here. Kom was ons vanaand in die kosbare bloed, Here. En gee vir ons U Gees om ons te lei in alle waarheid. Kom help ons vandag weer eens om U woord lief te kry, sodat ons U stem kan ken. Sodat wanneer Babylon sê buig, dat ons kan weet dis die stem van die God van die hemel. Wees met elkeen wat vanaand in hierdie vertrek is, Here. Elkeen van ons het ons eie uitdagings, Here. Ons wil nie verlore gaan, Here. Ons wil ook nie terug aan wêreld toe, Here. So swak soos ons vanaand nog is, maak U ons liewers beter, Here. Moenie laat ons omdraai, Here. Moenie laat ons nou omdraai, Here. Laat ons by U skuil. Al gaan dit opdrans. Al gaan dit afdrans, Here, laat ons by U bly. Alles die koste wat. Versterk ons, Here. Onderneem vir ons, Here. Ek vertrou elkeen van ons aan U toe en vra dat U ons God sal wees. Bring ons weer by mekaar môre aand om te kom leer omtrent onsself, sodat U ons kan wys hoe ons U nodig het, Here. Gee ons vrymoedigheid om nog mense te nooi, om by die voete van die Here te kom sit. In Jesus se naam. Amen.